Oké, okay, graad 12, vandaag praat ons 'n bietjie oor eksponentwette. Nou, dit is graad 11 werk, jy het dit al gedoen, maar het is altijd goed om 'n bietjie hersiening te doen. So, eerstens kon ons kyk het gewatter wette het ons. So, die eerste een is wanneer jy self de grondgetal het, van twee wat mekaar gemaal word, en is in hierdie formaat, x ter mag n maal x ter mag m, dan kan jy die exponente by mekaar tel. Die tweede een wat baie soortgelyk is, maar net werk met deel, is wanneer jy selfde twee grondgetalle het, met verskillende exponente en hulle word gedeel deur mekaar, dan trek jy die exponente van mekaar af. Die derde wet is as jy x ter mag n tot die mag m het, soos dit, dan kan jy die exponente met mekaar maal. Ek wys sommer dit graag vir julle, deur middel van toepassing van die eerste wet dat hierdie waar is. So, een voorbeeld sal wees, x ter die mag 2, tot die mag 3. Ons weet, dis x kwadraat maal x kwadraat. So, ons die eerste wet toepas, dan sal ons sien, hierdie word x ter die mag 2 plus 2 plus 2, wat x ter die mag 6 is. En 2 maal 3 is gelijk aan 6, so dit is sommer net 'n vinnige bewyse, of sommer net iets om te help onthou dat dit wel so is. Ok, so kom ons kyk nou nommer 4, onthou, dit is sommer van my eie nommers, dis nie, weet hulle, dis nie die derde wet, tweede wet, dis sommer net my eie nommers, wanneer ons hierdie toepas. Ok, en hierdie ene is, wanneer jy twee getalle het met mekaar gemaal word, dis een enkele term, dit geld ook vir deel, en jy het die haakje tot die mag n, dan kan daar die exponent toegepas word, by al twee getalle binnen in die haakje, dieselfde met vierkantwortels. Dan die vijfde een, en dis iets om te onthou, al die wette werk in al twee richtings, so jy kan dit van links na rechts en van rechts na links af toepas. Die vijfde een is wanneer jy negatief het, soos bijvoorbeeld hierdie, x ter die mag min n is gelijk aan 1 op x ter die mag n, of 1 op x alles ter die mag n. So, onthou maar net daar die een. Tweede laaste een is enige iets ter die mag 0 is gelijk aan 1. En die laaste ding om te onthou is, wanneer jy 'n vierkantswortel het, onthou, 'n vierkantswortel is 'n eksponent. Dit is deel van hoe hy verstaan word. Dan kan jy hom gaan skryf soos volg, a ter die mag m, gedeel deur n. Jy kan hom ook so skryf, en ek sal hierdie nogal voorstel, want het maak het makkeliker in berekeninge, maar hierso is jou 7 wette om te onthou met jou berekeninge. Nou gaan ons 'n bietjie kyk na voorbeelde, daar is 3 voorbeelde wat graag saam met julle wil deurwerk, om te help om hierdie wette mooi vas te lê. Ok, so ons eerste voorbeeld is, het ek al neergeskryf, julle sal sien al die eksponente is desimale getalle, wat het nogal, hoe kan ek sê, dit kan dit nogal moeilik maak om hiermee te werk. Met hierdie spesifieke som gaan dit nie moeiliker maak, dit gaan baie maklik wees om net so te hou, maar terwille van die oefening, wil ek graag, julle moet altyd die eksponente oorskryf as breuke, maar nooit as 'n gemengde getal nie. So, as dit 'n gemengde getal is, soos hier so 2,75 gaan 'n gemengde getal word, wie 2 en 3 op 4, herskryf dit as 'n onegte breuk. So dat jy die toepassing baie makkeliker kan sien. Ok, eerste ding om raak te sien, dis een term, daar is 'n enkele term hier, so alles is maal, en ons kan sommer dit baie makkeliker maak, dadelik weer te sê, ok, 3 maal 4 is gelijk aan 12, en ons kan hom dadelik daar gaan neerskryf, en dan met die res werk. So, x ter die mag 2,75 is x ter die mag 11 op 4, as jy hom net gaan omskakel,
uit die mag 3 op 2, x die mag 'n kwart en uit die mag minus 1/2. Nou is die volgende stap om te kyk na wat 'n grondgetal dieselfde is, so daar kan sien. Die 2 x'e en die 2 y'e, so dan word dit x die mag 11 op 4 plus 'n kwart, 12 maal x die mag 11 is 1 maal y die mag 3 op 2 minus 1/2. Dan vereenvoudig ons dit net verder. Die 12 bly dieselfde, 11 op 4 plus 1, 4 is 12 op 4, 12 op 4 is 3, so is x die mag 3. En 1/2 minus 1/2 is 1. So daar is ons finale antwoord 2 x die mag 3 maal y. OK, so die tweede som lyk soos dit. En dit is 'n derde maks wortel van x kwadraat min 2xy plus y kwadraat. Sluit die wortel maal x plus y tot die mag 'n derde en dan x kwadraat min y kwadraat op so derde maks wortel. Belangrik om te sien hierso, ons het weet 'n derde maks wortel en nog 'n derde maks wortel en daar's tegnies ook 'n derde maks wortel. So die eerste stap wat ek altyd doen wat my baie help in my berekeninge is om hierdie te gaan skryf as 'n derde maks, want ons werk met eksponente. Want dit maak jou vereenvoudiging ons heel wat makliker. Maar kom ons vereenvoudig gou binne in die wortel. X kwadraat min 2xy plus y kwadraat is 'n 3 term en dit word x min y kwadraat tot die mag 'n derde. Vir nou skryf ons die tweede deel van die noemer net so neer en dan die teller. X kwadraat min y kwadraat is verskil van vier kante, so dit is x min y maal x plus y en dit is ook tot die mag 'n derde. So hier het ons nou dieselfde eksperimente reg deur. So wat ons dan kan doen en dit maak die lewe baie baie makliker is ons kan alles onder een hakkie gaan skryf deur ons eksponentwet toe te pas soos volg. En nou kan ons vrylik uitkanselleer binne in hierdie hakkie, binne in die derde maks wortel. So daar die kanselleer uit, hier ding kanselleer uit met een van die hakkies op bo. So ons finale antwoord is x min y tot die mag 'n derde. OK, nou vir voorbeeld 3. OK, so met voorbeeld 3 sal jy sien ons het 'n maal daar aan die binnekant. Ons het twee vierkantswortels reg oor mekaar, twee vierkantswortels reg oor mekaar. Binne in die vierkantswortels is baie maklik om te vereenvoudig en ons gaan begin deur dit te doen. 5 minus 2 is 3. En dan onthou skryf die vierkantswortels as eksponente deur. Soos dit mag haal tot die mag 1/2 maal 25 plus 2 is 27 tot die mag 1/2 tot die mag 1/2. OK, volgende stap sal wees om dit nou verder te vat en te vereenvoudig. So hierso sien ons 3 tot die mag 'n kwart, want 1/2 maal 1/2 is 'n kwart en 27 tot die mag 'n kwart. En nou, omdat die eksponente dieselfde is, kan ons die grondgetalle mekaar maal. So hierdie word 3 maal 27 in 'n hakie tot die mag 'n kwart, wat 81 tot die mag 'n kwart is. So die vierde maks wortel van 81 is 3. Dis die einde van ons voorbeeld.